Baie welkom bij ons program Woord Actueel. Ons vertrouw dat ons jou elke week gaan uitdagen en laat ons weten hoe dit gaan. Geniet jy die program? Wat zou jij graag wou hê moet ons actueel op hierdie program bespreek? Onthou, jy is die kijker en ons wil nie roomhuis aan een Eskimo verkoop nie. Ons wil hê jy moet geniet wat jy na kyk en jy moet voel dis actueel. Nou, hierdie program is op die lig omdat mensen inskakel, omdat mensen graag deel wil wees van Kruiskyk, en ons het ook financiële steen nodig, Kruiskyk het dit nodig. Daar is jy iemand, en Kruiskyk is jou kerk, en ons wil jou bemoedig om een bedrag, verkieslik as jy kan, so R60 per maand, hulle mee te steen, en jy kan net op hulle webtuiste inskakel, kruiskyk.co.za, en een bijdrage maak. En ek wil jou uitdag om dit vir 'n jaar te doen en te sê, ek wil graag dit wat op Kruiskyk uitgesaai word steen. Baie dankie, dankie vir jou betrokkenheid. Nou, wanneer ons oor goed praat wat actueel is, dan denk ek dat in die rugby seisoen hierdie jaar lyk vir my die Stormers kan dalk bo eindig, die Bulle sukkel so bietjie. Maar ons vertrouw dat, jy weet, al ons rugby spanne, Suid-Afrikaanse rugby spanne, doen goed. En Suid-Afrika staan bekend as 'n rugby spelende land. En ek het vandag 'n baie actuele program rondom rugby. En ek het al die voorreg gehad om hier te praat met die Bullese africhter. En ek gaan nog een keer die program met Heineke Meyer, die Springbokkese africhter. Ek het op hierdie program al met Peer Spies onderhoud gevoer, maar ek het vandag een paarkie hier, hulle is nie een paarkie en die dat hulle man en vrou is nie. Bierman, ons nou sou homself voorstel, hy is nou net getrouwd, hy is nog op honeymoon, en Janay sê, sy is ook op honeymoon, al is sy een jaar getrouwd, maar hulle is van Target Life. En Bierman het een rugby akademie begin, een geestelike rugby akademie, as dit die regte woord is. En hulle gaan een bykie met ons praat. Baie welkom julle twee op die program. Ek gaan vraag dat ons begin by jou, Bierman, dat jy jouself net voorstel. Wie is jy, waar kom jy vandaan, en hoe het jy die droom begin, en dan gaan ons verhaal oorgeef. Dankjewel. Ek kom oorspronkelijk van Limpopo af, so ek kom eindelijk uit plattelandse dorpies uit, so ons het maar groot geworden, kaalvoet rondloop oor, ons het nie staatlewer daar geken nie, maar ek denk van kleins af was elke ou se droom om rugby te speel enig vir Springbokke, of meestal, as jy rugby begin speel, dan wil jy enig vir die Springbokke speel, en ek denk dit was groot droom van my ook om enig daar uit te kom. En nadat ek in matriek was en Kruinweg gespeel het, het ek by Target Life uitgeëindig. Ek was bykie van die pad af vir lang tyd, en die Heer het my kom red in 'n ongeluk, in 'n kar ongeluk, het hy my rarig kom red, en ek het op 'n plek gekom waar ek rarig begin droom het oor my toekoms, en die Heer het my daar eindelijk geroep vir voltydse bediening ook daar is uiteindelik, en ek was een bykie teen het op een stadium, ek word het nie rarig gedoen, so ek maak so van 1 jaar. Ek wil net stop vir een oomblikkie, jy weet, so voltydse bediening sien baie mense as een sondag kansel geleentheid. Ja, nee, glad nie. Nee, ek denk die Heer het my rarig geroep om met mense te werk, maar sy woorde verkondig. Ek sien het ook nie noodwendig as een sondag op die kansel preek staan nie, maar rarig om by mense voltyds die Heer sy woorde verkondig. En ek het op een plek gekom waar ek, rugby was vir my so groot ding in my leven, en die Heer het vir my gesê, ek moet in die bedieningen gaan, en ek het sê, nee, ek het die verkeerde persepsie gehad, ek het ook gedink bediening is voor op die kansel op die tyd. So toe sê ek, daar is die manier, en ek stof om 1 jaar gee, en toe kom ek by Target Life uit, en sy was nog my eerste jaar, en sy die leier, toe ek daar aangekom het, en ek denk jylle kan haar ook vraag, ek het maar een moeilike jaar gehad, want ek was maar een moeilike kaland. Uitdaging. Ja, ek was een uitdaging, dat ek het so kan stel, maar in die jaar het ek begin rugby speel vir clubs in Pretoria, want rugby was een passie van my, en in die jaar het ek geleentheid gekry om bykie op het stadium te beweeg na die Bullese kant toe, en hier het vir my kom sê, ek mag dit nie doen, en ek was redelijk upset, en gedink, maar hoekom mag ek nie gaan rugby, dis my droom, dis nog my hele droom, dis waarom ek wil gaan, en die Heer sê toe vir my nee, en ek sê gehoorsam, en ek sê, luister jy, ek sal nie gaan nie, en Target Life bied my toe een leierskap posiesie aan, en ek besluit, ok, maar dis wat die Heer wil ek moet doen. Nou, ek moet net stop, jy is een van die moeilike ouwens, en die bied jou leierskap aan, so hulle sien potentiaal. Hulle sien die potentiaal, en die Heer was baie genadig, en Target Life was ook genadig met my,
Maar ik denk mijn grote verandering dat op Survivor zijn tijd gekomen, wat ons nou niet precies verduidelijk van die Survivor, maar die grote verandering het daar in mijn leven gekomen. En toen ik uiteindelijk nou hier zo kom en ik zo'n jaar bij Talk It Live, toch ook, yes, dit is wat hier voor mij wil ek met hier wees. En in datzelfde jaar, toen krijg ik nog groter aanbiedings om rugby te gaan spelen. En ik dacht ook, hier, ik wil net gehad dat ik moest nog een jaar gaan en nou kan ik maar gaan rugby spelen. En die Here sê toe weer vir my, ek mag nie gaan. En in daai jaar was ek nogal baie ongelukkig. Ek sê, Here, hoekom, hoe bedoel jy, ek mag nie gaan rugby speel? Dit is wat ek wil doen. Dit is my passie in my lewe. En die Here sê, ek moet rustig wees en net wag. En ek, op een stadium kom ons op Survivor toe die volgende jaar. En die Here kom iemand en hy kom gesels met my oor wat hy graag wil hê ek moet doen. En daar is twee goed wat ek baie van gehou het. En dit is van rugby en met jong mense werk. Dit is een van my lekkere dinge om met jong manne, vooral jong manne te werk. En die Here kom sê, en ek begin een beetje denk oor rugby akademies, waarom toe ek wil gaan as ek een rugby akademie gaan, maar ek besef my vriende is in rugby akademies, maar hulle is al 2-3 jaar in die rugby akademie, en hulle kom nergens en na 3 jaar kom hulle achter, maar wat moet ek dan gaan doen? Na die 3 jaar het ek nie spanne gemaakt, maar nou moet ek weer van vooraf iets begin swaat, om iewers te kom, en die Here kom wys my hierdie geleentheid wat in Suid-Afrika is, om een rugby gap jaar te begin, waar ek potentiaal ontwikkel. Ek wil net stop, een rugby gap jaar. Een rugby gap jaar. Dit klink great. Een 1 jaar rugby gap jaar, waar ek op een plek kom, waar ek rugby speel vir een jaar lang, maar ek speel nie net rugby nie. Ek word ontwikkel in my potentiaal word ontwikkel, word ontgin in Talk It Live. Ek leer wie ek is, wat ek wil gaan doen. Dit is ook my doel van die rugby. So, dit is een component van jou geestelike, jou fysische en jou siel, jou akademische toerusting vir die lewe. Alles, alles in een. En ek het lang, as dit hierdie drome, en ek weet hoe my wel weet, ek, die Here gee jou hierdie drome, en ek denk, jes, dit gaan nou gebeur. En dan gebeur het nooit nie. En ek kan onthou, ek het saam om hulle gesit op die tafel en gesels, en elke keer het die goed net platgeval, en uiteindelik 3 jaar later, na die Here die eerste keer die drome vir my gegee het, hierdie dinge, het het gelijk, ek was op een plek wat ek gesê het, ek gaan uit Talk It Live uitgaan, ek is nou moeg om een leier te wees, want dit voel of ek op een plek hang, en ek gaan my eerder bezigheid gaan doen, want ek hou van die bezigheidswereld, en ek het geleentede gehad vir bezigheid, en die basis, vir 3 jaar lang struggle, ek kry al my goed in plek, en binnen 2 weke, maar die hele, al die deure so oopgaan, dat ek binnen 2 weke launch, ek het laas jaar November, het ek gelaunch, net so voor November my website op, en ek het januari 16 studenten gehad, wat redelike wonderwerk is, as het kom met die studenten gewys, want Talk It Live werf jaar in en uit, elke jaar bemarking, en dan kry hulle vele studenten. Ek het basis 2 maanden gehad, om 16 studenten te kry. En ek kom op die plek wat ons uiteindelik launch, en hier is jy met die 16 studenten, en ek besef hierdie jaar, ek denk ons nou nog in die leerskool hierdie jaar, precies wat die detail wat het rarig bevat, en hoe ons rarig in die kinderse leven inbou. Ek sien die geestelike komponent en die rugby fysische komponent. Ek gebruik die rugby soveel keer op oefeninge om die oukies te verduidelik wat dat is in die geestesrealm. As ek een voorbeeld kan gee, ons oefen defensive lijne, waar ons net ons allemaal naar de lijne is en ons oefen ons lijne saam. En op een stadium is ek bezig met oefening, die Here kom sit in my geest en hy sê gesels met hulle oor om mekaar toe te maak in die geest. En ek begin so'n bietjie speel en dan vang ek altijd, ek skop altijd soke balle na hulle toe, so dier die gaps en dan moet hulle op die bal val. En een keer gaan die bal deur en toe hy deur is, dan sê ek vir jou kies, maar dis wat in die geestesrealm ook werk. Wanneer ek en jy mekaar nie cover nie, en die bal kom deur, gaan iemand seer kry, want dan moet allemaal omdraai en terug beweeg, om weer voor hen te beweeg. Jy weet, jy sê baie interessante ding. Mario Steyn praat met die vorige Springbok kaptein, met, Johnson. Nee. Nou ontgaan sy na my, hy is commentator ook. Yes. Nou, onlangs Springbokkaptein? Nee, vroeger jare Springbokkaptein. En wat so goed geskop het. Naas Boot. Ja. Jammer, die naam ontgaan my nou net. En hy sê vir Naas, wie is die beste rugby speler volgens jou, in jou tyd? Hy sê Pote Fourie. Hy sê, wat? Pote Fourie? Hy het dan niks gedoen, hy sê nie, jylle verstaan nie. Pote het gesorg dat ek die bal kry. Dan kon hy die achterlijn activeer. Hy sê, Pote was altyd die ou wat gesê het, die bal moet in die spel kom. Wat kan ek doen om die bal in die spel te kry? Hy sê, was die beste rugby speler, want hy het sy plek verstaan. Dis so interessant. En die weet, Naas
was in sy tyd unieke rugbyspeler. Hy het rugby brein gehad en die dat hy dink rugby. En dis wonderlik. Sy naam het my nou net ontgaan. Nou kom terug na wat jy daar sê. So, jy het 'n geestelike beginsel. Het jy kon toepas fisies. Dit maak jou gereed vir die lewe. Want ek lewe en ek kan nie my Christen wees losmaak van my mens wees nie. Want die twee moet vervleg wees. Yes. Om nou, maar dit is so interessant, want die een van my hoofdoele, en wat ek vir hulle sê, wat die rede ook om die ding begin het, is, jy kan die beste sportman potentiaal gewys wees in Suid-Afrika, en daar is soveel sportman aan wees kan verwys van dit gebeur het, is, maar wanneer jou persoonlike lewe nie uitgesorteer is, jy kan nie jou volle potentiaal op die sportveld uitlewe nie, wanneer jy nie as mens uitgesorteer is nie, gaan nie op die rugbyveld of wat ook al sportvlakje is, gaan jy nie die volle potentiaal bereik nie, want jou kop is nie meer daar en daar nie, jy dink aan wat gaan gebeur met die situasie, wat gaan daar situasie, ek sien dit met my eie oukies, nou Talk It Live het mooi meisiekies, en rugby ou, dit is een snaakse kultuur. Kan ons daar net een bykie na haar toe draai, ja, en sy stel haar self voor, en so, sê jy dis een trekpleister? Ja, ek gaan nou, ons gaan nou al gesê. Stel ons dit een bykie aan jouself voor. Is reg, my naam is Janine, ek is nou so 7 jaar betrokken al by Talk It Live, en die eerste jaar het ek self Talk It Live gedoen, en nou die laatste 6 jaar in leierskap, en van hierdie jaar af is ook ek een familiehoof van my eie groep, om by Talk It Live. So, dis interessant, het jy ooit gedink dit kan vir jou een loopbaan wees? Nee, glad nie, nee. Inteendeel, ek het chef geswat in Stellenbosch, by een van die grootste chefskole in die land, en ek het 'n droom gehad om eindelijk my eie TV-show te met hierdie hele chef ding en so aan. En ek denk, dit is die wonderlijke ding van Talk It Live, is hulle help jou om achter te kom, maar wie is jy nou eindelijk en wat moet jy doen met jou leven, of half om jou passie te ontgin. En ek wil net stop vir jou daar vir oomblik, wie is jy eindelijk? So, baie keer, jong mense maak klaar met school, en ons is maar een product van die raamwerk van ons verwysing. Daak het iemand vir jou gesê, man, jy sal nooit ergens kom in die lewe nie, of jy is een mislukking hier. Praat net een klein bykie oor die deel, dan koppel ons dit nou. Ontdek wie jy is, want jy was hierdie dame wat Janine, wat noem een mens dit, kookprogram. Ja. Ach, ek denk, dit is, mense het een baie klein idee van wat eindelijk daar buiten aangaan in die wereld, as jy op school is. Dit is interessant, jy het een klein idee van wat uitgaan. Ja, jy het nie eindelijk een idee nie, want dit klink altyd so belovend om nou chef te wees en so, maar niemand sê vir jou, jy gaan eindelijk 18 ure dag omtrent werk, of jy gaan rechtig hard, dit is nie rarig wat jy wil doen, jy het een idee van iets. So ek denk, Talk It Live help jy om te besef wie jy is, leer jouself ken, jy ontwikkel jou potentiaal, jy is liggaam, siel en geest gefokus, en ek denk ook jy het een droom in jou hart, maar jy weet nie om het uit te leef, want ek denk, Bierman is een briljante voorbeeld van een van ons studenten, wat rugby, maar hoe pas jy dit toe, want hy is nou nie, bijvoorbeeld, geroep om een springbokspeler te wees, maar hoe hy in die proces kon ontwikkel het, en besef het, jy is maar, my droom kan eindelijk een rugby gap weer raak naderaan, so ek denk, maar eindelijk kan hy dan in springbokke belê, so dat die dag is, hulle springbok word, hulle lewe nie na rugby uit mekaar uitval nie. Ja. Jy weet, dit is een baie belangrike begrip, want jy weet, soos ouwens sê, wat is dan na rugby? Ja, mens vraag dat al baie vraag. As ek het mag sê in hierdie gedeelte, dit is juist waar ons kom, want die meeste van my oukies wat ingekom het, het gesê, hulle gaan professioneel speel na hierdie jaar. En ons nou is in die middel van die jaar, en 95% van hulle besef, rugby is een sport wat ek geniet, maar ek het een ander droom oor wat ek eendag wil gaan doen. Jy sê, jy deel so baie, baie belangrike punt, dat ek het as jong persoon, want jy idealiseer die rugby speler. Ek bedoel, een mens kyk na die springbokke wat speel, en jy kyk in 95 ons die wereldbeker wen, en jy kyk na die verskillende ouwens, en jy idealiseer, en jy droom een droom, want as jy jonk is, ons het allemaal een helde, en ons droom van ons droom helde, en jy sien jouself dan, en kinders kan hulle self so inleef daarin, en jy sê hulle is halfpad deur, en meeste van die ouwens wat gehoop het om professioneel te speel, maar daar is ouwens wat daar professioneel nou gaan uitblink. Definitief, daar is definitief ouwens wat kan professioneel gaan uitblink, maar my groot doel wat ek bereik het hierdie jaar, en dit wat ek wou bereik het, is dat die ouwens besef, luister hier so,
as ek nie rugby het nie, want ons is so makkelijk om rugby afgod te maak, oom. So makkelijk. En die ouens begin besef, luister hier, maar ek het kan soveel meer doen in my lewe as net rugby. Want kom ons sê, professionele rugby carrière is maximum 10 jaar vir rarige uitstekende spelers. Wat gebeur na die 10 jaar met jou? Wat doen ek na die 5 jaar wat ek professioneel gespeel het? En daai ding is waar die target life van kom, waar die potensiaal ontwikkel word om te sê, maar wat is het wat ek wil gaan doen? Want wanneer ek doen wat ek moet doen wat die Here op my hart gelê het, dan gaan ek altyd vervuld voel. Ek gaan vervuld voel wanneer ek doen wat dit wat die Here, die passie wat die Here op my hart opgemaak het. Dis so belangrik 'n begrip om vervuld te voel. Ja, ek sit op 'n plek wat ek self, ek is opgewonde oor elke dag wat ek opstaan om te doen wat ek van hou. Maar praat met ons bietjie verder oor die rugby akademie. En dan, wat is julle doel? Want hier is nou dalk 'n ouer wat luister en jy sal verstaan waar ek vandaan kom. Ja. Ek kom nou die dag daar by Dr. Henry Kelbrick in. Hy is by Loftus en hy is die mediese dokter daar en hy self het vir die bulle rugby gespeel op sy jare. En Henry is kwaad. En ek sê vir hom, Henry, ek ken jou nie so nie, hoekom jy so kwaad? Hy sê, maar hier was nou net een pa. En hy het sy 16-jarige seun saam. En hy spuit sy seun perde hormone om die eerste span te haal. Hy sê, ek is kwaad, want hierdie pa wil sy droom deur die kind leef. En nou wil hy die kind met eerste span haal. En hy sê, die perde hormone gaan hierdie kind doodmaak voor hy erns kom in die lewe. Maar dan het hy in pa se plek presteer. En hy is omgekrap oor, en ek kan verstaan, want daar's ongelukkig nie 'n kort pad nie. En nou word pa se droom, die seun se droom, as nou die seun se droom nie, so al bereik die kind met die perhormone, sy optimum potensiaal is en nie vervuld nie. Oom, dit is wat ek beleef, en ek denk enige ouder wil al die beste vir sy kind het, en glo sy kind is die beste, en ek kan met elke ouder al voor my kom, dit het gesê, maar sy kind is die beste, verstaan, en as die ouder nie so is, dan is dit nie een goeie paal, maar dit is wat ek weer in sê, en ek hoor wat om sê, oor die ouder wat baie keer die droom wil deur die kind lewe, en hier is juist een jaar waar die kind homself gaan uitsorteer, weet wie ek is, weet waar en toe ek wil gaan, hier is die jaar wat hy gaan achterkom, maar hoorie, rugby is my lekker, maar dit is nie my droom wat my gaan laat elke dag opstaan om het wil doen nie, want ek sien met my oukies, ek het so in die einde van die seisoen, ek so bietjie begin ritme verloor in my span, as gevolg van oukies wat in die begin van die hartlig kom, yes, rugby, want kom ek sê vir hom so, ek het 9 ouens vir hulle harte vir die Here gegee vir die eerste keer in hulle lewe op ons eerste jaars kamp, so ek sê dit baie oukies wat heidene was, vir die eerste keer hulle harte vir die Here gegee op ons kickstart kamp, en die ding is, hulle het ingekom vir rugby, hulle het nie noodwendig gekom vir die geestelike gedeelte, maar nou oor die geestelike gedeelte gevoed. Maar die ouens is op 'n plek waar hulle so positief was oor die rugby, en nou dat hulle uitvind dat hulle wil nie meer professioneel rugby speel nie, dan val die kind. Maar julle ouens het nogtans goed gedoen. Ja, oom, ek het in die eerste liga het ek met 'n baie jong groep, ek het 80% van my ouens onder 19, dus in 121 liga in die SAPL final gespeeld. Dit is 4 provinsiese topclubs. Toe ons in die final gespeel. En jy het net 16 ouwens gehad om van te kies? Ja, 16 ouwens, en dan het ek 4 oukies, althans 5 oukies gehad, wat my kom uit te help het deeltijds, maar hulle allemaal was ook nog jonk. Ek het baie games gespeel, net met 4 reserves hierdie jaar. So ons was bietjie baie leeg en min oukies vir die jaar. En jylle eindig tweede in die liga? In die eerste liga, en die tweede liga is nou nog bezig, waarvan ons definitief, as ons die twee games volg, nog die 2 games wen, dan is ons in die semifinale vir die tweede liga ook. En ek het baie jong, en ek speel onder 21 liga met onder 19 span op eindelijk op die einde van die dag. Dis fantasties. Nou, ons gaan nou terugkom na hierdie, terwyl iemand nou luister, wil hulle dalk deel word van die Target Life Rugby Akademie. Geef ons net die webtuiste en jou telefoonnommer, praat net met ons daar oor. Die webtuiste is dieselfde as Target Life, is www.targetlife.co.za. Op Target Life's website is daar een link, wat jy kan klik, wat net sê na die Rugby Akademie gedeelte. En my telefoonnummer en e-mail is alles daarop, en my telefoonnummer is 073-524-1136. As jy my wil skakel, net oor meer inlichting op die oomblik. Maar op die webtuiste is daar video wat ook al die curriculum verduidelik. Herhaal net weer jou telefoonnummer. My telefoonnummer is 073-524-1136. Wonderlik. Vertel ons dan nou verder,
Volgende jaar, wanneer begin die rugby academie jaar? Ons begin volgende jaar bietjie vroeger as die gewone Target Life. Ons gaan so tussen die 5de en die 10de Januarie gaan ons begin. Ons moet net die datums nog vastmaak. Dan gaan ons begin met conditioning, want dit is vir ons belangrik om die ouens reg te kry. Ons het ook Niels Liebel wat op stadium by die Springbokke en by die Bulle conditioneringscoach was. Hy is ons conditioneringscoach. So ons begin vroeg in die jaar bietjie met conditionering en dan gaan ons saam met Target Life wanneer hulle begin ons met die kursus self. So iemand luister nou na die program en hulle sê ek stel belang. Hulle kan dan die webtuiste of jou direct contact om net die... en ou kom miskien nou sê van 'n plek soos Louis Trigard. Het julle blyplek? Wat het julle vir? Ja, ons het blyplek Kominas daarse en die rugby gedeelte se Kominas gaan volgende jaar ook 'n voltydse kok hê wat vir hulle drie maaltye 'n dag gee. Julle gaan die bulle voer daar. Want ek sien ons probleem is dat baie gewig verloor want die ouetjies weet nie noodwendig hoe om self kos te maak. Hulle eet hulle toemerit noedels of brood. So dan verloor hulle baie gewig. En gewig en rugby speel baie keer 'n faktor. Vooral omdat jy met 'n jong span baie keer speel, is die ander ouens baie keer 10 of 20 kg swaarder. So as het volgende jaar 'n voltydse kok wat drie eef maaltye gemaak in die Kominas, by die Kominas is daar gym. En wat gaan so iets kos omtrent per maand? Per maand kyk jy tussen R1,500 en R2,000 vir die verblyf en R600 vir die kos. Wat ek dink heel billik is, ons kyk meer na R1,500 plus R600 vir die kos. Dan is het drie maaltye met al jou verblyf en alles ingesluit en is 'n vol ingerigte huis. So dit is omtrent min of meer wat die verblyf gedeelte gaan. En hoeveel studente vertrou julle vir volgende jaar? Ek gaan net 30 studente volgende jaar vat oor my. Die inskrywings op die oomblik lyk baie baie goed. Ek gaan ongelukkig net 30 vat. Ons staan al klaar op 12 hierdie tyd van die jaar wat baie baie goed is vir hierdie tyd van die jaar. En ek gaan op 30 gaan ek af moet sny, net vir die rede omdat dat as het te groot raak het lomp, dan kan ek nie persoonlike aandag gee nie, want ons verg regtig baie persoonlike aandag aan elke oukie. Ek wil net rondom persoonlike by Janine terugkom, persoonlike aandag by Target Life, in watter opsig praat jy van? Want jy weet nou dat ek persoonlike aandag rondom hoe ek speel en hoe ek my plek in my span moet vind. Jy weet, die uitdaging altyd is, speel ek op die regte plek? Want ek sien myself byvoorbeeld as skramskakel, maar ander ouens sien ander potensiaal in my. Wat doen julle? Is julle baie betrokke in persoonlike issues met mense? Ja, ek dink daar's twee sye. Daar's 'n belangrike deel waar buurman vir elkeen sê wat sy plek speel en hoe dit werk en hoe jy funksioneer daar, maar grootendeels fokus ons op hulle harte en wat binne aangaan en wat is fout by die huis miskien of wat wonder hulle oor as hulle die mekaar is. Dit is vir ons 'n baie belangrike aspek. Ek moet sê dis amper net so belangrik vir ons as die rugby deel. So ons het 'n coaching groepe wat ons het nooit meer as ons het 10 studente en dan sal 'n leier vir daai 10 studente, en as mense wat ook buurman bystaan, en as altyd ekstra leiers wat, as jy die dag nie lekker voel nie, en hy het ook al baie genoem dat sy hoof fokus, hy wil eintlik baie keer langs die veld sit, ook jy uit die oefening uitroep en by sy hart uitkom, en hoor wat gaan aan, is jy okay, vorder jy met jou verhouding met die Here, het jy vra, weet daai tipe goed, dit is vir ons baie belangrik, so, ja. Ja, ek dink my hoofdroom wat sy sê is, ek geniet afrigting ontsettend baie oom, maar die lekkerte vir my is as op by afrigting is, en ek sien die oukie sikkel vandag met die afrigting om een kant te roep, en met om te gesels, en sê luister die, wat gaan aan, hoekom perform nie so wat jy moet perform nie, wat gaan aan, want dit wat in sy persoonlike lewe aangaan, kom uit op die rugbyvelde. So ek nou dit voorheen wou gesê het is, rugbyoukies raak baie, hulle is baie mooie meisies in Target Life, en hulle raak baie keer verlief oom. En dan ek kan sien wanneer my rugbyoukie verlief is, dan sikkel hy op die rugbyveld. Dan sikkel hy om sy game te speel wat hy moet speel, want die meisies staan langs die veld en support hom, en dan kan ek sien hy fokus nie op wat hy moet fokus nie, en dit het al maar hierdie jaar al 2 keer games gekos, as gevolg van die oukie wat rarig nie fokus op wat hy moet doen nie. En dit klink, ek het baie keer al van mense gedink, sê hulle, ja, wat kan het rarig so groot effect heen, en ek het ook nie gedink het kan so groot effect heen, tot hierdie jaar wat ek het self begin beleef het nie. Jy weet, jy laat my dink aan die grapie van een Merwe, en dis net omdat van een Merwe Suid-Afrikaanse concept het, difficult, it's difficult to be a people and I know because I are one. Ja. As ons so hierdie program saamvat, en jy so 30 sekondes, wat sou jy nog wil sê? Ek sal net wil sê, is baie keer vraag mense van, wat sou die belangrikste, die rugby of die potentiaalontwikkeling, al twee loof my ewe sterk. Soveel anders wat aan die rugby gegeen word, moet aan die persoonlike aandag ook gegeen, die potentiaalontwikkeling ook. En daar is my amper meer kritisch om dat balans te kry van rugby en persoonlike aandag potensiaal ontwikkeling gedeelte. As jy bydra sou wil maak?
Ja, ek dink, yes, dit is net, dit is 'n voorreg eintlik om net te kan hoor hoe 'n student wat al deur Target Life is, want ons het mos twee sy ook, of die rugby een of net gewone Target Life. So, dit is so 'n voorreg om net te kan sien hoe iemand se droom uitgeleef word. So, wat iemand die wat is. Nie noodwendig na die rugby akademie wil kom, kan gewone Target Life toe kom. Dis reg, ja. En is julle campus is saam? Ja, ons het een, die Rugby Akademie se campus is by Centurion, Lewende Woord, en dan die gewone Target Life is by Bremeria se campus, by Lewende Woord. Ek sien. Ja. Miskien kyk jy na die program vandag en word jy uitgedag. Rugby is so 'n integrale deel van ons Suid-Afrikaanse sport en ons denkwyse en maak jy saak of jy cheetah ondersteuner is op 'n blou bil of jy weet, ons kan hierdie jaar dalk eerste in die liga eindig met die sommers, maar jy luister en soos Bierman sê, daar's 'n passie, maar jou passie moet rigting kry. So ek vir jou uitdaag en vir jou sê dat die Here Filippense 2:13 sê, werk in jou om te wil en te doen volgens sy goeie begeerte. As hy begeerte in jou hart brand, dan is dit nie die duivel nie, dis die Here wat besig is om te werk. Tot ons mekaar weer op ons program ontmoet, die Here seën jou. Dankie.